Die groot avontuur. Die Israeliete hou 'n groot partytjie. Almal sing en dans. Dit is die lekkerste, lawaaierigste partytjie ooit. God se mense is uiteindelik veilig. Veilig uit die wrede hande van die koning van Egipte. Dankie God, sing hulle terwyl hulle dans. Toe die mense uit Egipte weggetrek het, moes hulle die hele tyd loop. Hulle het hulle potte en panne en kos en klere en komberse saamgeneem. Hulle moes alles dra. Al hulle skape en bokke en koeie is ook saam met hulle. Die groot seuns en dogters het hulle opgepas. Soontoe, vinnig, vinnig, jaag hulle die diere aan. Die skape stop aan mekaar om te knibbel aan die gras. Die bokke stop aan mekaar om te kou aan die blare. Die koeie stop ook aan mekaar om die water te drink. Maak gou, maak gou. Die klein kindertjies raak gou moeg. Hulle ma's en pa's moet hulle dra. Maak gou, sê hulle. Ons is nog nie heeltemal veilig nie. En so waar, hulle is nie, want die koning en sy soldate jaag agter die Israeliete aan. Maar God is by sy mense. God wys vir hulle watter pad hulle moet loop. God hou hulle veilig. Toe kom hulle by 'n see van water. Die see is te breed vir hulle om daaroor te kan gaan en die soldate is al baie naby. Wat moet hulle nou doen? Daardie nag stuur God 'n wind. Die wind waai en waai en dit kloof die water oop sodat daar droë grond is. Die volgende dag loop die Israeliete op die droë grond waar eers water was. Maar God laat nie toe dat die soldate agter hulle aankom nie. Die mense is almal veilig aan die ander kant. Dit is hoekom hulle nou sing en dans. Dankie God, dankie. Hulle is op pad na hulle eie land toe, die land wat God vir hulle beloof het. Hulle gaan op 'n reis deur die woestyn, 'n reis oor die berge, 'n baie lang en moeilike reis. Maar God gaan saam met hulle. God sal vir hulle die regte pad wys. Saans slaan hulle hulle tente op om in te slaap. Soggens slaan hulle dit weer af en trek verder. Hulle moet kos vir die diere kry. Hulle moet water kry. Elke keer wanneer hulle 'n goeie kampplek sien, slaan hulle hulle tente op. Dit is moeilik om so aan mekaar verder te trek. Sommer gou is hulle kos op en die mense is honger. Hulle mor en kla by Moses. Ons het baie kos in Egipte gehad, sê hulle. God sal vir julle kos gee, antwoord Moses. Daardie nag vlieg daar 'n swerm voëls by die kamp in. Hulle vlieg al van baie ver af en daarom is hulle moeg en maklik om te vang. Toe het die mense vleis om te eet. Die volgende oggend is die grond toe onder fyn wit vlokkies. Dit proe soos koekies wat van heuning gemaak is. Heerlik. Die mense noem hierdie nuwe kos manna. Maar sommer gou is hulle water ook op en die mense is dors. Hulle mor en kla weer by Moses. Ons het baie water in Egipte gehad. God sal vir julle water gee, sê Moses. Toe slaan hy 'n rots met sy kierie en skielik vloei daar heerlike vars water by die rots uit. Elke dag daar in die woestyn gee God vir die mense kos. Elke dag daar in die woestyn help God die mense om water te kry. God sorg die hele tyd in die woestyn vir sy mense.